Welkom julle by hierdie oomblik van stilte en gebed. Maak jou hart stil en wees net hier saam met die Here. Ons gaan saam luister na die woorde van 2 Korintiërs 5 vers 17. Daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Nou dink aan 'n huis wat oorgedoen word. Jy kyk na die ou matte, die afgedopte verf, die stikkende vensters en iemand sê vir jou, ons gaan nie net hier en daar iets regmaak nie, ons gaan alles nuut maak. Dis nie net 'n bietjie opknappingswerk nie, dis 'n heeltemalle nuwe begin. Nou dis wat Jesus met jou wil doen. Wanneer jy in hom is, hou jy nie net aan met die ou lewe met 'n bietjie verbetering nie. Jy word heeltemal nuut gemaak. Jou verlede, jou foute, jou mislukkings, dit word nie net vergewe nie, dit word oorgeskryf. Jy's 'n nuwe skepsel en Jesus werk elke dag aan jou en jou om jou al hoe meer soos homself te maak. Nou ek wil graag vir jou 'n vraag vra. Waar kan jy, nadat jy jou lewe oorgegee het aan die Here, al klaar die verbetering in jou lewe sien? Waar kan jy die verandering sien? Waar merk jy op dat jy nie meer dieselfde is nie? Waar is jy nou meer geduldig, meer vrygewig, meer hoopvol as voorheen? Ek nooi jou nou om vir 'n oomblik stil te word en laat Jesus vir jou wys waar hy alreeds besig is om jou te verander en waar hy dalk nou wil begin werk in jou lewe. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U my nuut maak. Dankie dat ek nie vasgevang is in my verlede of my mislukkings nie. Wys my, Here, waar het ek al verander en gee my die moed om saam met U verder te groei en te verander. Ek gee myself vandag aan U. Maak my nuut elke dag in Jesus se naam. Amen.